het hoop het gaan baie goed uit julle almal. Ek en Lassie het baie goeie nuus. Nee. Ja. So daar was twee hasies wat onderdeur ons heining gekom het en nou op ons plot bly. En ons het hulle nesie gekry en hulle het vier babbietjies gekry. Ja, so ons gaan gou vir julle gaan wys. Is hulle nie so cute nie? Vir my is dit die lekkerste tyd wanneer daar nuwe babbietjies op die plot is. Dit is vir my soos 'n wonderwerk, want jy kan sien dat hulle so perfek gemaak is. Ja. Toe Chloe, ons ander hondjie, o, hier kom sy nou, babbietjies gekry het, was dit ook vir my die lekkerste tyd. Want ons het gesien hoe sy al babbietjies kry, ons het al gehelp. En dis nou die mees wonderlikste ding, want jy kan sien hoe God hulle gemaak het, dat hulle so perfek lewe. Ja, en God het alles gemaak wat lewe. So ons mense kan baie verskillende goeders maak, maar niks van dit kan net opstaan en rondloop en hulle eie mensie wees of hulle eie diertjie wees nie. So vir my is dit die mees wonderlikste ding wat God maak, is die lewendige goeders en hoe perfek alles gemaak is. Ja, so julle moet 'n baie lekker week hê. Ek probeer om hierdie week te kyk na al die voeltjies en al die diertjies om te sien hoe alles so perfek gemaak is. God gee vir almal lewe. Kom! Ja! Kan jy vir hulle tata sê? Kom! Sit! Mooi! Sê bye!